Goeiedag agterkykers, ons is bly dat ons weer vandag saam met u voor die skerm, voor die selfoon, voor die TV kan ontmoet op hierdie program Godsdiens en Koerante wat uitsaai op Homebase TV vanuit die Kaap. U kan hierdie program kry op YouTube direk per satelliet of verskillende vorme. Vanoggend hier by my het ek vir Maurits. Welkom Maurits, ek is baie bly jy kon het maak in hierdie warm weer. Ja, nee, dit is nogals warm vandag hier in die Kaap, maar dit voel ook die laaste paar weke asof die somer nou uiteindelik aangebreek het. So 'n paar opnames terug het ons heeltyd gekla oor die reën en oor winter wat nie verby wil gaan nie, maar nou is die somer hier en nou kry ons behoorlik. Ek mens die somer wil nou 'n bietjie breek, dat daar 'n bietjie meer koelte en reën weer tussen die somer is. Ja, ons klink baie ondankbaar, want dan kry ons die son en dan kerm ons hy moet weggaan en dan kry ons die reën en dan kerm ons die son moet weer terugkom, so ons moet nou maar tevrede wees en weet die reën sal eendag weer kom. Die siklusse, né? Die siklus in natuur en siklusse in 'n mens se lewe ook, gaan goed en ook nie altyd nie, gaan partykeer bietjie moeiliker ensovoorts. Ja, is interessant. Nou, wat het jy daar vir ons om mee te begin? Hier is nou 'n oulike speel op woorde wat ek hier gevind het, maar die titel van die berig is Ons gaan nie January. So nie Januarie nie, maar January. O, soos daardie mense worry nie in January nie. Hulle sê hulle gaan nie January nie. OK, nee, pragtig, veel geluk met daardie klompie daar. Ja. Ek het nou hier so ene, kyk hier so. End of January party. Soos hulle hou party wanneer al die worries nou verby is. Nou nie almal se worries is verby nie. Maar ek moet daarom vir jou wys op hierdie trant. Een van ons kykers het vir my hierdie WhatsApp YouTube gestuur wat my regtig nogal heel oorspronklik was, en ek dink ons moet al die kykers partykeer bietjie glimlag ook, jy weet, moet nie altyd met ernstige gesag na jy sal sit nie. Kom ek wys jou wat is hierdie, dan moet die kykers nou my sê of hulle sulke grappies waardeer of nie. Hi ma, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed, dankie. Ja, nee, dit gaan goed, ja. Hoor, gooi eintlik hoekom ek bel, man. Onthou toe ons tieners was, toe ek my broer gegooi het met 'n halwe baksteen op die kop. En na daai pak slaag wat julle vir my gegee het, toe sê maar, jy weet, as ek so iets weer doen, sal maar my klap tot in volgende week. Ja. Nee, die rede eintlik hoekom ek dit vra is, ek wil net weet of besit maar nog hy vermoë om my te kan klap tot in volgende week. Nee, die eintlike rede is, jy weet, ek wil graag by my pyde uitkom, man. So ek wil net weet of ma my dalk nog kan klap tot in volgende week. Januarie is maar 'n bietjie styf, joh. Is maar 'n bietjie styf. Nou ja, baie dankie vir die kyker wat daardie ene vir ons gestuur het. Ja, nee, is baie oorspronklik. Jy weet, ek wens, ons kon ook so klap kry tot volgende payday, maar daar is nie 'n vaste payday vir Homebase nie, hy is maar afhanklik van die bydraes van sy kykers. Daar's nie 'n groot pappa of 'n staat of 'n kerk of iets wat fondse gee nie, is maar die mense wat bydraes maak. Maar ek was redelik bemoedig, ek het laasweek nog gespeel, onthou jy daardie bus wat so oor daardie ry oor daardie houtbruggie en hy maak het net so in die maand daar so. Nou ja, daardie het gewerk. Ek het 'n WhatsApp daar gekry van 'n dominee. En kyk dominee, en hy sê, hoor hierso, maar ons het nooit die bankbesonderhede op die skerm gesit nie. Hy wil 'n bydra maak dat ons kan minder worry en oorleef daar. Nou ja, soos ek hoop nou die een wat die program redakteer, sit nou daar bietjie 'n skerm op daar, maar die verskil is as hierdie op TV uitsaai, dan is die bankbesonderhede onder op die TV-skerm. Maar as jy dit nou per WhatsApp kry of op YouTube kyk, dan is dit nou nie daar nie. Maar hulle wys my nou hierso, Bernhard wys my hierso, as 'n mens hierdie opname kry per WhatsApp en jy maak oop, dan is daar so 'n aan die regterkant onder dit sê more.
Nou ja, jy weet, ek dink nie altyd om 'n moord te druk nie, maar as jy nou tegnologies gevorderd is, soos hele jong ingenieurs, dan weet jy moet moord druk, en dan moet jy nog 'n keer moord druk, en dan maak jy ook waar jy kan 'n bank bydra maak, dan gee jou die bankbesonderhede, en as jy afgaan, dan wys jy daar waar jy kan outomaties 'n bydra maak, jy vul jou details in en sovoorts, en as alles werk, dan kan jy sommer direk vanaf jou selfoon 'n bydra maak daar, soos hulle maak baie versning, maar ons ouers ken nie altyd al die triks van die rekenaar nie. Ons ken die tricks of the trade, maar nie die triks van die selfone en daai tipe dinge nie. Ja. Nou ja, soos vir al die kykers wat bydraes maak, hierdie is vir ons regtig maar nog 'n worry maand hierso, finansiëel, want ons betaal in dollars in. En ons sê vir jy baie dankie, ons sê baie dankie vir daardie dominee wat sy bydrae gemaak het. Jy ken die dominee, maar ek gaan nou sy naam so noem, ons sê baie dankie vir al die ander dominees, al die ander predikante, evangeliste, leraars wat almal bydra, en die pensionarisse, baie dankie, sonder u sal ons nie daar kan voortgaan nie. Nou ja, terwyl ek hier nou so praat oor die predikante en die dominees, wil ek bietjie kyk na hierdie brug hierso. Kyk hierso hierdie brug. Verklaring van 45 kerkleiers. NG predikante in die VS, dis nou vir die Vrystaat, kap terug na aanvalle. Vals voorstellings oor besluite bemoeilik eerlike gesprek. En dan lees so nou 'n hele langerige berig wat nou sê hoekom hulle maak nou beswaar teen die aantuigings van die doelerendes. Hulle glo nie die aantuigings alles korrek nie. Nou sê die berig hierso, dit sê daar, 'n groep van 45 Vrystaatse NG predikante het in 'n ongewone stap in reaksie op die skerp aanval op die kerk 'n verklaring uitgereik waarin hulle die aanklag verwerp dat hulle nie meer getrou is aan die belydenis grondslag van die NG Kerk nie. Soos hulle sê, nee, ons hou nog by al die belydenis skrifte, ons hou nog by die belydenis, ons nog alles daar, so niks verander, niks nie. Dit is nou hulle sning daar, wat hulle nou daar so sê. Verder sê die skrywer hierso, in die verklaring, 'n getuienis van Vrystaatse predikante, sê die groep die huidige situasie in die kerk is vir hulle baie hartseer. Hulle is baie lief vir die Here en sy kerk en daarom is die aanvalle deur 'n klein groepie op hulle en die kerk pynlik. Ja, nou en so gaan hulle voorts en hulle probeer weerspreek al die stellinge van die doeleerdes. Ek gaan nou nie al daardie deur lees nie, maar dit was heel interessant as daar van die kykers is wat hierdie wil hê, maar hulle maak eintlik vals voorstellings. Hulle sê die doelerendes maak vals voorstellings, maar hierdie is eintlik nie korrek nie. Ja. Ja, nou in antwoord op daai een, het ek een hierso geskryf deur Wikus Loos, en dit sê hierso, die titel is, een in kerk se randsaak is ander se gebedssaak. En hy skryf hierso en sê, die berig NG predikante in VS kap terug na aanvalle het betrekking. Die 45 dominees meld dat hulle nou moeg is daarvoor dat die mense sê dat die rookie wel 'n vuur is. Punt 8 van die verklaring se verwysing na randsake en dat ons nie liefde daaroor moet verloor nie, trek die aandag. Ek neem aan dat die een se randsaak die ander se gebedssaak is en dat dit verwys na vrae of die duiwel en sonde steeds bestaan, of Jesus letterlik opgestaan het of miskien eerder net 'n profeet is, of steel en moord vir die een soos om vleis te eet is, en of liefde vir die wêreld of wêreldse liefde miskien van mekaar verskil. Die versuim om behoudende groeperinge binne die kerk te ontmoet of te erken, kan seker al genoeg bewys wees dat dit nou om rookbeheer gaan en nie oor die vuur wat die rookies veroorsaak nie. Dit is interessant as jy, rookbeheer. Jy maak nou rookbeheer en jy gaan nie die vuurtjie direk daarso nou aanvat of doodmaak of wat ook al nie. Maar sy opskrif is my heel interessant, in een kerk
se randsaak is 'n ander se gebedssaak. Maar dis eintlik waaroor dinge gaan. In party kerke is dit 'n sekere doktrines 'n hoofsaak. En ander gemeentes sal nou afskuif na 'n randsaak, en vir nog ander maak dit geen saak nie, vir die liberaals en die vrysinniges, dit is so what, dit maak nie saak nie. En dan het jy die doeleernis wat sê, nee, maar dis 'n kernsaak, jy kan nie nou maar net sê dit maak nie saak nie, soos is 'n baie interessante debat wat hier aanhoudend voortgaan, hè? Ja. Om daarbij nou aan te pas, het ek hier so 'n interessante stuk hierso, en hier is nou so, onlangs het hierdie uitgekom daaraan, dit is nou 'n akte van opskorting van die kerkverband met die ring van Somerset West. Dit is nou 'n verklaring deur die strandse, die moederkerk in die strand daar naby ons, waar hulle ophou doleer, en hulle word nou vrygemaak daar, hulle maak homself vry. Sê hulle skort akte van opskorting en van die ring, en die synode van Wes en Suid-Kaap en die algemene synode van die Nederduits gereformeerde kerk skort hulle kerkverband op. Dit is baie soortgelyk aan wat ons 'n paar weke terug gelees het oor Tafelberg gemeente. Ja. Hulle het ook 'n soortgelyke akte van opskorting opgestel, en ek het gister met hom ook gesels. Hulle is nou, Strand is nie nou die tweede gemeente wat nou uittreë nie, daar is al ander ook gewees. Ja. So, ons lees nou wel hierdie as die tweede keer wat ons nou oor dit bespreek, maar dit is nou nie die tweede gemeente wat dit doen nie, daar is al 'n handjievol ander ook gewees. Hulle het 'n baie interessante media, en dit is op die sosiale media onder Koinonia synode. Ek moet vir kykers daarvan sê, as jy wil lees al die verwikkelinge van die NG Kerk, gaan in op Koinonia, dis KOINONIA synode, en sluit daarby aan, dan kry jy al die inligtingstukke. Daar lys hulle verskillende van die gemeentes wat nou ook al hulle kerkverband opgeskort het. Hulle val nou onder die Koinonia synode, nie meer onder die algemene synode en ensovoorts. Maar die vrygemaak is. Ja. Kom ons kyk wat sê hulle hierso. Hulle gee so 'n sterk standpunt. Hulle sê, aangesien die Nederduitse gereformeerde gemeente die Strand onwrikbaar staan by die Bybel as die heilige en onfeilbare woord van God, en dan het hy so 'n klomp aangesien, ek gaan net 'n paar van hulle lees, aangesien sommige gemeentes amptdraers en lidmate van die ring van Somerset West, die synode van Wes en Suid-Kaap en dosente by die teologiese opleiding aan die Universiteit van Stellenbosch, Vrystaat en Pretoria nie meer hierdie leer getrou verkondig en uitleef nie, en nie dwalinge wat met hierdie leer in stryd is nie, weer lê en uit die kerk weer nie. Dit is nou die geloofsbelijdenis, noem het net die paragraaf daarbo, die 3 formuliere van eenheid, die Nederlandse geloofsbelijdenis, die Heidelbergse Catechismus en die Dordtse leerreëls. Volgende aangesien wat ons hier uitlig is, aangesien sommige predikante met hul gemeentes en dosente met hul studente onnadenkende, onkritiese en selfs roekelose en onverskrokke napraters en navolgers van die tydsgees geword het, op relatiewe en subjektiewe wyse met die Bybel omgaan, eie inhoud aan Bybelse waarhede oor die skepping en sondeval, die huwelik en seksualiteit, saamwoon van ongetroudes, die persoonlike bestaan van die bose en ander teologies dogmatiese en teologies etiese sake gee, en as bondgenote optree van ideologies gedrewe groepe, wat die kerk en kerklike vergaderinge binnendring en die kerk en kerkvergaderinge vir hulle eie agenda gekaap het, en? Ja, dis nou interessant, nee? Soos die liberales, die vrysinniges kom in vir albei die synodes, dan kaap hulle die kerk en hulle maak besluite wat teen die Bybelse beginsels en daar die formuliere is daar. Daar gaan aan elke keer en aangesien amptdraers lidmate van die kerk, wat met die woord van God, die gereformeerde belydenis, en die kerkorde as maatstaf die werk van vergaderings en leidende persone beoordeel, se grondige besware geïgnoreer, geminag,
verdraaid voorgestel, liefdeloos geag, valslik weerlê en selfs uitgedaag word. Ja, hier sê nou die besware wat hulle indien by die synodes, net dit word geïgnoreer, geminnig, word nie daarna geluister nie. Soos hulle moet iets begin doen nie so. Die volgende een is, aangesien die Nederduitse gereformeerde gemeente die Strand aan die kerkverband bekend gemaak het en vir 2,5 jaar daaroor gedoleer of getreur het die kerkverband desondanks weinig indien enigsins daarna geluister. Alhoewel daar een besoek deur die ringkommissie en een deur 'n synodale afvaardiging was, daar niks gesê of gedoen is om die gemeente tot ander insigte te kon bring nie en geen aanduiding dat daar ware berou vir die rigting wat die genoemde vergaderings ingeslaan het. Ons oproep tot bekering en terugdraai na God en sy woord het op dowe ore geval. Ja, die Namibiese synode is ook 'n beroep gemaak tot bekering en gerig tot die algemene synode wat hulle geïgnoreer het. Toe het hulle gesê, nee wat, nou gaan hulle maar op hulle eie daar. En dan gaan het aan tweede bladsy, daarom, ons lees 'n paar paragrawe hier ook, nee, daarom besluit die kerk dat die volgende, die NG gemeente die Strand, handelende as die Strand gemeente, betree nou die volgende stap van dolering. Nadat die doel van ons aanvanklike dolering, naamlik om die kerkverband op te roep, om terug te keer na die woord van God alleen, sola scriptura, na 2,5 hartseer jare, nie op bekering en berou uitgeloop het nie, maar steeds deur die kerkverband in kerkvergaderinge en by die teologiese opleiding teengestaan is. Volgende besluit sê hulle, die Nederduitse gereformeerde gemeente die Strand, synde 'n regspersoon in eie reg en volledig kerk, skort met behoud van alle regte, voorregte, besittings, naam, seggenskap, oor eiendom, finansies, werksaamhede, diensverhoudinge, amptsbevoegdheid en lidmaatskap van enige fonds en organisasie, die verband met die ring van Somerset Wes, die synode van Wes en Suid-Kaapland en die algemene synode van die NG Kerk op insluitende eweredige bydraes, omdat so 'n stap voor God in die lig van sy woord regverdig kan word. Die gemeente sal wel direkte bydraes maak tot barmhartigheid en evangelisasie. En die volgende punt sê hulle, die Nederduitse gereformeerde gemeente die Strand behou haar identiteit as NG Kerk, soos uitgedruk in die Bybel en die belydenis. Ja, dan gaan hulle aan, bietjie laer af. Die Nederduitse gereformeerde gemeente die Strand se opskorting van die kerkverband verander nie aan die lidmaatskap van die gemeente en die uitoefening van enige lidmaatskapsregte nie. Dit sal egter enige lidmaat vrystaan om van gemeente te verander. Indien so 'n lidmaat aan 'n gemeente wil behoort wat steeds in verband met die ring van Somerset Wes, die synode van Wes en Suid-Kaapland en die algemene synode van die Nederduitse gereformeerde kerk staan, ingelyks verander die amptsposisie, amptsverpligtinge en amptsvoorregte in die gemeente op geen wyse nie. Volgende een sê, die NG gemeente die Strand se besluit tot opskorting van die kerkverband is onmiddellik van krag, maar word op 2 agtereenvolgende Sondae aan die gemeente gekommunikeer met die oog op enige konstruktiewe inset vanuit die gemeente wat betref die verdere pad vorentoe vir aanvullende goedkeuring deur die kerkraad. Die enigste voorwaarde vir die bekragtiging van die besluit is dat die meerderheid van die kerkraad met die besluite saamstem. Sou daar enige versoek tot revisie van die besluite van 'n ingeskrewe lidmaat ontvang word, sal die kerkraad dit oorweeg en daaroor beslis. Ja, soos as nou kans vir hulle 2 weke kans om terugvoer te kry. Natuurlik, daar was baie besprekings, soos al die lede weet wat aangaan. Ek was ook by van die besprekingsdae daar gewees en by hierdie synodale afvaardigings wat daar kom praat het, was ek ook gewees, soos maar jy kon nie hond haar afmaak nie, hulle gaan hulle eie gang en steur hulle nie aan wat die gemeente sê nie. Dan eindig hy af hier so, hy sê die Nederduitse
gereformeerde gemeente die Strand neem hierdie besluit in bidende afhanklikheid en in onvoorwaardelike gehoorsaamheid teenoor die Here van die kerk. Daai vorige punt, ek het eintlik 'n vraag oor dat ek onthou ons by oor 𝗘𝗿𝗵 gemeente gesels het na rukkie die algemene sinode ook self 'n brief uitgerig en vir hulle gesê, maar hulle kan ook nie weer terugkom nie. As ek nou reg kan onthou, ek onthou so iets het gebeur. Nou die vraag is net as die gemeente nou weer van gedagte wil verander, dit gaan half in 'n tydperk moet gebeur voordat die algemene sinode nou vir hulle sê hoor, julle is nie meer welkom om terug te kom nie. Want ek onthou so iets het gebeur met 𝗘𝗿𝗵. Ek mag dalk verkeerd onthou, maar ek onthou so iets in my agterkop. Ek dink dat daar's 'n regstegniese punt, hè. Tegnies kan enige een wat nou die belydenisskrifte ondersteun seker teruggaan of wat ook al, maar die probleem lê nie by die gemeente nie, dit lê by die synodes en die opleiding en die kweekskole waar die probleme lê. So dit sal nie maklik gebeur nie, maar dit is dis nie onmoontlik nie. Hulle kan enige gemeente kan hulle daarso kry, né? Nou hier is geneem 18 Januarie en daar's geteken deur dominee Frikkie van die kerk, ondervoorsitter 𝗏𝗏 en die skriba Sonet Pens daar. Soos ons wens die NG gemeente Strand alle sterkte toe met hulle waar hulle staan vir wat hulle in glo en die mense probeer terugkeer na die Bybel. Almal wat probeer nader terugkeer na die Bybel toe, moet 'n mens ondersteun. Sterkte vir hulle daar. Ja, om nou te gaan na 'n heel ander onderwerp. Interessant, jy weet, ek het hierdie gestuur vir party mense daar soos in die burger het hulle een Engelse skrywer wat in Engels skryf in 'n Afrikaanse koerant, John Scott. Hy was eers by die Cape Times, 𝗕𝗏𝗏𝗏 gewees, maar hulle is toe oorgeneem deur 'n ander groep wat baie deur moslems beheer word en hy's uitgeskop en baie ander mense uitgeskop daar met ander mense vervang daar. En toe het die burger besluit, hulle gaan hom nou daar kry. Nou hy het so 'n interessante manier van skryf, dat jy kan nie altyd maklik vertaal nie, soos hulle los het daar in Engels in. En hy gee so 'n goeie opsomming, so ons gaan vandag bietjie kyk na 2 van sy skrywers hierso. Hy sê so, some New Year resolutions for Cyril, Pandor and the police. Dis nou vir die nuwe jaar wat ons nou aangaan hierso. Hy sê, never been good at New Year resolutions myself. Other than hoping the year to come won't be any worse than the one we've just had. Ja, ek wens ook so, maar as ek so na die berigte kyk, dan lyk dit my nie of dinge beter gaan nie. Dinge gaan erger oralste. My forte is telling other people how they should change their ways, and Cyril Ramaphosa will be pleased to know that this time I'll start with him. Ja. He's always full of hope, our president, but he was full of hope last year and the year before that. En kyk hoe lyk ons nou. Ja, nou, hope gets you nowhere unless you are among the 55,000 working for the government who earn $1 million a year or still better, get a $2 million a year pay rise like the secretary for the parliament. That can make you very hopeful indeed. Maar ons het al gelees hieroor oor hierdie klomp staatsamptenare met hulle baie hoë salarisse hierso. En dis wat deel van die probleem lê. Staatsdiens word heeltemal oorbetaal. Toe ek jong was die staatsdiens swakker betaal as die buite besighede. Nou is dit heel wat hoër. By so dinge verander daar, né? Verder skryf hy en sê, in one respect, our praise is right. In his New Year message to us, his fellow South Africans, he said there had been enormous changes in the country during its 3 decades of ANC rule, and there have been. Almost every parastatal has collapsed. Eskom, naturally, the post office, SAA, the railway system, ... Talking of which, he says the government will go ahead with a network of express trains beginning with the Johannesburg to Durban line. Probably no one told him that when they tried to resurrect the Shoza mail between Pretoria and Cape Town after a breakdown of several years, it only got as far as Wellington on the first trip
and to the R on the second. Anyone wishing to travel on that train should prepare for a bus ride. Also bring lots of padkos, because I hear they ran out of food. Ja, toe ek jong was, het ek dikwels trein gery. Ek weet net, jy trein gery of was dit voor jou tyd gewees? Nog nie trein gery nie, nee. Ja, nee, dit was eintlik 'n baie aangename ondervinding. Betyds gewees, jy kon kos koop, grand kos of jou padkos gevat, maar baie mense het trein gery, Kaap toe, Johannesburg toe, terug, al die tipe dinge, ne? Ja, nou is dinge anderste. Cyril says he is resolved to reduce the poverty which he and his government inherited in 1994, except that he was busy accumulating his own fortune in those earlier years. It's a good resolution, if it weren't for the fact that since 1994, a lot of people who never got a government tender or even a job like that police general who spent $1 million on his hotel accommodation became a lot poorer. And finally, this shouldn't be a difficult New Year resolution for the President. Stop stuffing cash in farmhouse sofas and much rather declare to SARS. Much better in a bank where it can't be stolen. ja, ons president steek mos al sy geld daar weg, né? Hy sê nou hierso, next is Naledi Pandor. Will our gushing Minister of International Relations please repeat after me? I will no longer be pally-pally with Vladimir Putin, a dictator who locks you up forever if you look at him the wrong way, or with Hamas, a terrorist organization that butchers people, well knowing that such action will provoke a war resulting in the deaths of many thousands. Such a resolution should help to restore our relations with countries where the rule of law still prevails. Ja, rule of law, dit is 'n baie belangrike punt daar. Sonder die rule of law verval alles te. Dit is dus 'n vertrekpunt vir 'n gesonde staat en eintlik God lê ook groot klem on the rule of law. Nee, jy moet die gebooie gehoorsaam. Dan gaan hy aan. And now for the Archbishop of Cape Town, his Grace 𝗕𝗵𝗾𝗂𝐵. No need to offer him any advice on New Year resolutions. Ja, dankie tog, né? Pronouncing on the politicians who run the country, he said, they deliver nothing, create nothing, and maintain very little, if anything. Everything they touch falls apart. Nou ja, hy is sommer direk reg. Never mind the bells. Give that man a case of 𝗔𝗵𝗲𝗃 𝗔𝗕𝗏. Dis nou baie dierder drank, né? No one has phrased it better, let alone any other cleric. Why haven't the Catholic leaders, the NG Kerk, or Muslim Judicial Council resolved in 2024 to speak out with similar gumption? Perhaps now they will, but it's always safer to remain stil. Minder kontensie en dinge. Ja, en hy eindig hier af en sê, to end, nog 'n piep New Year resolution for the police. I know you have a minister whose chief claims to fame are his hat and his threats to shoot the baddies even if he doesn't know how to catch them. But please try to keep your uniform on when your police station is raided. It doesn't create a good image being left in your underpants as your mates were at Hogsback. Besides, you could catch your death of cold. Ja, skandalig. Die polisie word nou daar so opgehou en hulle klere gesteel, geweer gesteel, alles ding. Dit is net nie goed genoeg daar nie. Ja. Nou, ek het vir ons hier berig wat geskryf is deur Alban Bowler van Bellville en die titel is Botes moet die voorbeeld stel en is nou 'n antwoord op 'n brief wat ons in Desember behandel het, of wat in Desember geskryf is, maar hy sê hierso, Dr. 𝗕𝐵 se brief NGK-leiers sal moet wakker skrik, het betrekking. Botha skryf dat kerke, spesifiek die NG Kerk, moet ophou om oor die vergrype van politici, veral ANC-politici, te swyg. Hy bedank aartsbiskop 𝗕𝗵𝗾𝗂𝐵 vir sy sterk profetiese teregwysing van korrupte ANC-politici. Eintlik bewonder hy die aartsbiskop se ware profetiese leierskap.
Botha skryf dit staan in skrille kontras met die NG Kerk en hy gaan voordeur te noem dat hy die NG Kerk al daaroor aangespreek het. Hy eindig met 'n beroep op kerke om op te staan en hul profetiese roeping gehoorsaam. 'n Engelse spreekwoord lui, if it is to be, it is up to me. Oorgeset synde, leierskap begin by my. Sterker gestel, the question is not who is going to let me, it is who is going to stop me. Lidmate kan tereg vra, hoekom die NG Kerk swyg, maar 'n kerkleier soos Botha, deel van die Moderamen, as ook ondervoorsitter van die Vrystaatse Synode, moet die voorbeeld stel in die Vrystaatse en algemene Synode, as ook in sy ring en gemeente. Dan maak hier 'n interessante opmerking. Kyk, hy sê, Botha se deskripsie, dis in sy doktorale tesis, van 2012 handel oor die NG Kerk as profeet teenoor die Suid-Afrikaanse regering. Hy kan dus met kundigheid daaroor skryf, praat en preek. Dis nou 'n interessante onderwerp. Die profetiese roeping wat 'n kerk, in die geval die NG Kerk teenoor die staat het daar. Dan gaan hy aan, mondelik is Botha bang vir die onbybelse en sondige siening en hou vas wat in die laat 50s tot 80s in die NG Kerk posgevat het, naamlik geen politiek van die kansel af nie. Nou is hulle redelik stil. Baie van ons ou lidmate en afgetrede predikante is nog steeds slagoffers van hierdie ding. Diktators en sommige regerings het in die 20ste eeu die kerk en die bestaande regering gebruik om aan die bewind te kom. Sodra aan die bewind, verguislik kerkleiers en lidmate wat dit waag om die kerk teen die regering te gebruik. Lang gelede het Abraham Kuyper gesê, daar is nie een vierkantige duim van die hele skepping waaroor Jesus Christus nie uitroep nie. Dit is myne, dit behoort aan my. Hulle sal het by geleentheid gepraat van no-go zones. Vir die ware profeet is daar geen no-go zone nie. Ja, dis 'n interessante respons, maar dankie vir Dr. Botha, wat nou daar wel sy stem hard gemaak het, en nou so vir Alban Bowler se respons daarop. Ai, ja. Om nou aan te gaan na hierdie John Scott se volgende skrywe waar hy ook weer so opsomming gee. Hy noem dit hier, What the Prophets Thought of the Pulpit Fighting Ethiopians. Pulpit Fighting Ethiopians. Nog 'n interessante stukkie so. Nou sê hy so, with all the killing going on in the Holy Land, I thought the Ethiopian Christians in South Africa might at least try to keep the peace among themselves. Ethiopiërs. Die Bybel het ons gepraat van Ethiopië, dit kom ons voor in die Bybel, paar plekke. Alas, at 9 parishes throughout the country, the other Sunday they were at war, with pastors of 2 rival groups at each church fighting to occupy the pulpit. By elk van die gemeentes. Always a good place from which to denounce your enemies. Members had to be separated as they pushed and shoved one another, and the police had to be called. Who said going to church couldn't be exciting? Maar dit moet nie te exciting raak nie. Ai, ja. Verder sê hy, it all had to do with a revolt by a group called the #movement, angry that the Bishop Johnson Lupuwana and his executive committee refused to step down when their tenure expired in 2021. The hashtags were so keen to run the church themselves, they went to court, and the Eastern Cape magistrate gave them the right to set up an interim committee pending the election of a new executive. The Lufuana crowd then obtained a higher court order suspending the magistrate's ruling until an appeal could be lodged. Meanwhile, every Sunday it's onward Ethiopian Christian marching as to war. If I may misquote an old hymn, the biblical prophets of old had a problem with the Ethiopians, and so did God himself, who it is recorded smote the Ethiopians before Asa and before Judah, and the Ethiopians fled. And Isaiah predicted the king of Assyria
would lead away the Egyptian prisoners and the Ethiopians captives, young and old, naked and barefoot, even with their buttocks uncovered. My wêreld, net soos daar's 'n hele paar verwysings na Ethiopië in die Bybel. Dan gaan hy aan. Well, it seems to me that some of the adult members of the Ethiopian Church of South Africa also need a smack on their bare bottoms, if only to shake some sense into their heads. But the prophets hadn't finished with their ancestors. Can the Ethiopian change his skin, or the leopard his spots? Asked Jeremiah. And Zephaniah, also losing patience with them, declared, Ye Ethiopians also, he shall be slain by the sword. That would be a little harsh for our Ethiopians who, just like our politicians, are simply fighting over who should be the top dog. There has been no slaying by the sword. Fortunately, even if they give one another a punch or two, and they are not the first religious group to split. Christianity has been splintering for a couple of thousand years, and even before the Reformation, the church had two popes, one in Rome and the other in Avignon, France. They eventually found a way to reunite, and perhaps our Ethiopian brothers could follow suit. A council of Pisa ruled that both popes were illegitimate, and even a third popping up, Antipope John 23. As it was he who called the Council of Constance, which renounced the Roman Pope, excommunicated the Avignon Pope, and elected an entirely new Pope, Martin V in Rome. Ja, so strydery in kerke is niks ongewoon nie. Maar ek sê altyd, waar daar mense is, het die verskillende opinies, verskillende sieninge, en selfs in die kerk. Maar mens moet daar 'n bietjie probeer reguleer en organiseer daar. Ja, ai. Further say, it sounds as if a bit of renouncing and excommunication is what the Ethiopian church needs, if they can do it without causing a riot. In any case, a Nigerian church has outdone them in raising religious eyebrows, whose leader can no longer be renounced, excommunicated, or prosecuted because he has conveniently died. When still alive, self-proclaiming prophet T.B. Joshua of the Synagogue Church of All Nations reputedly raped his female congregants. Explaining to one of them, a South African, it was to save her from future licentiousness, which gives new meaning to the biblical admonition, sufficient unto the day is the evil thereof. What the ancient prophets would have made of him must be left to the imagination. But you can be sure there would have been much smiting left, right and sideways. Luckily, they had never heard of the Nigerians. Ja, die Bybel praat nie van Nigeria. Nee, ek weet nie of daar die term daar so mooi bestaan het nie. Ja, dit is nou 'n ding daar, baie interessant. Jy weet, daardie T.B. Joshua het op TV gehad, 'n TV-stasie, nes Homebase, maar dit was op DStv gewees. En ek ken dit goed, want dit was gewees, ek dink nommer 399, net onder die BBC nuus, wat 400 was. En dan kry jy CNN, en dan kry jy Sky News. En nou so wat 'n week gelede is hy net verdwyn, hy's net weg. Natuurlik na al die skandale wat hier gebeur, het hom net afgegooi, uitgegooi. Nou kom ons kyk kortliks wat sê die Koerante hierso daarvan. Kyk hierso. TV-evangelis, daar is 'n foto van T.B. Joshua, né? Verkragt vroue, martel mense. Die BBC het in 'n ondersoek van 2 jaar glo bewyse gevind dat die Nigeriese TV-evangelis T.B. Joshua mense mishandel en gemartel het. Joshua, of liewer Joshua, stigter van die Synagogue Church of All Nations, is in Junie 21 dood. Tientalle oud-lidmate, onder wie 5 Britte, beweer Joshua het gruweldade soos verkrachting gepleeg en van sy slagoffers gedwing om aborsies te ondergaan. Die voorval het glo oor byna 20 jaar in 'n geheime kompleks in Lagos plaasgevind. Dan eindig hulle af hierso, Joshua ook
die man van God, of die profeet genoem, was bekend om wonderwerke, ja, wonderwerke in aanhalingstekens, né? En opstanding van mense uit die dood, ook in aanhalingstekens. Nou word hy uitgekom, al sy sondes uit daar. Vreeslik. Sure. Ek het ook van so 'n berig hier oor hom, want dit is 'n heel wat groot berig, en dit dek ook al baie wat gesê is, maar ek wil 'n bietjie praat oor daai spesifieke vrou wat hy nou gesê het, hy spaar haar van toekomstige losbandigheid deur haar nou te verkrag en so, maar sy het hier verder haar storie vertel, en sy sê hierso van hom, sy sê, hy was hierdie man van God, en ons almal ken die beeld van 'n vader in die kerk. Ons het almal daarbey ingeval. Angie, wat nou haar naam is, sê Joshua het haar reeds in daardie eerste jaar seksueel begin aanrand onder die dekmantel dat hy haar moes genees van die losbandigheid wat hy in haar toekoms gesien het. So hy het nou hierdie toekomstige visie gehad van haar toekoms, en nou het hy haar probeer beskerm in sy oë deur dit aan haar te doen. Dan sê sy, so ek het gedink, natuurlik het hy gesien ek gaan 'n slegte toekoms hê. Hoe dan anders as jy kyk hoe sleg my verlede was? Nou kyk ek terug en weet, hy het my heeltemal gebreinspoel, maar destyds het alles vir my sin gemaak. Sjoe. Echt, né? Ja, en dan sien nou nog 'n berig wat praat oor 'n oud springbok, Jaco van der Westhuizen, is hy man, ek dink hy het op die rugbypaal geklim na 'n wedstryd wat gewen, toe trek hy sy hemp uit, toe staan daar Jesus is koning op sy hemp. Ek het dit een keer gesien. Maar die man praat nou oor hoe hy in die hiernamaals, hier is die opskrif, het sê so, oudbul Jaco, ek wil Joshua bedank in die hiernamaals. En hy vertel nou 'n bietjie sy storie oor hoe hy by hierdie Lagos ontmoeting, het hy nou die Here gevind en hy het op bekering gekom, so hy wil nou eintlik vir Joshua dankie sê. Ja. Nou ja, my moet pas op, ek weet nie waar hy Joshua in die namels gaan kry nie. Kyk nou, hier is nog 'n berig, Daily Maverick, ook vol bladsy, daar het jy vol bladsy gehad, nie is een, né? A new documentary accuses the Nigerian prophet of a rape, deceit and manslaughter. En dan gaan hulle so alles en verduidelik, hy het selfs daar in sy hele kerkkompleks het 'n abortusklinieke gehad, waar hy van die vrouens wat hy swanger maak, daar laat abortus ondergaan. Party tot 5 keer abortus daar gehad. En dan sê dit hierso, né? The money, the fame and friends in very high places, coupled with Joshua's godly status and his apparent ability to harness the supernatural, meant that the past was virtually untouchable by secular authorities. So baie gesag gehad, niemand kan hom aanraak nie. The flip side was that Scone literally became a state within a state, a law unto itself, bought off the local police and did not bother itself with trifles such as building permits. En toe hulle een gebou mos daar in mekaar geval in 2014 en 85 Afrikaners is dood daar. Ja, hele artikel daar. Sure. Nou, om aan te sluit by hierdie vorige paar berigte is nou 'n ander een wat 'n heel wat ouer berig is, maar hy spreek ook hierdie probleem aan van hoe maklik mense hierdie valse profete volg en so voorts. Maar die titel hierso is Our national fault is to hand blank checks to every thieving prophet and politician. And it says so, not too long ago, some ANC members were aghast at how supporters of Shepherd Bushiri spent innumerable hours praying and uttering incantations in support of their papa's bail application in Pretoria. The condemnation reverberated in social media. What is wrong with these people? Don't they see that Bushiri is accused of stealing from them? What imminent magic spell has he used on these ostensibly crazy supporters? Ja, dis nie net negeer wat TB Joshua en valse profete het nie. Ons het 'n hele paar van hulle, maar baie van hulle kom in oor die grens. En dan kom vang hulle die mense vir 'n grap en hulle geld en hulle net so baie verkrag hulle lidmate. Daar's party nog in die tronk op die oomblik ensovoorts. Ja. Nou gaan hy aan nog 'n paragraaf. Dit sê at the heart of many of the political and economic challenges facing SA is an issue that might appear benign on the surface, but has a devastating impact on the long run.
We are given to showing love to questionable characters. They unleash a pity party about being a victim of unprovable plots. Our masses know only one way to respond, with unconditional, almost lunatic support, even if it is self-harming. Be they politicians or phantom prophets, we seem reluctant, if not incapable, to ask basic questions before offering them support. Ja, die Bybel preek van valse profete, ons moet daar 'n bietjie meer ingelig wees oor hulle. Ek dink hy raak 'n ander belangrike punt ook aan, en hoe hy die politisie ook bietjie inbring in dit, is ons sien ook die ANC byvoorbeeld, wat nou al vir 30 jaar in bewind is, hulle maak al hierdie beloftes aan klein gemeenskapies, wat nooit deurgevoer word nie, maar steeds is dit hierdie klein gemeenskapies wat aanhou stem, en ek dink hy probeer hierso die lyn trek tussen die twee is, die kerke sien nie, maar hierdie ou is besig om hulle te besteel en vir hulle te lieg en hierdie slegte goed te doen nie, maar steeds hou hulle aan om te ondersteun. En in die politisie wêreld sien ons die presies dieselfde probleem. Mense ondersteun die probleem en verwag 'n oplossing. Presies. Ja. Daar is so nou 'n berig wat nou praat oor die Ethiopian Church, die kerke daar, ons mos gelees daar wat John Scott daar skrywe oor baklei. Kyk hierso, unholy pulpit brawl. En dan daarbo is daar amper soos 'n rolprentjies, waar mekaar nou kyk, die twee, moet ek sê, profete wat mekaar aanval daar, mekaar wil uitslaan daar, Stills of a video that has been going around on social media of pastors fighting in front of congregants in 𝗏𝗏𝗏. Nou ja, dan sê jy so, at least 9 services of Ethiopian Church of SA were disrupted by a leadership feud last Sunday. Police had to intervene last Sunday when at least 9 services of the Ethiopian Church of Africa were disrupted by rival pastors fighting to occupy the pulpit. They were pushing and shoving in several parishes across the country by pastors from 2 factions, each claiming to be the legitimate structure. All parishes of the Ethiopian Church now have 2 different pastors. All parishes. Soos elke gemeente het nou 'n verskillende faksie per kant. Ek mis so, ja. Dis mos fataal. This led to commotions on Sunday churches in Paarl in the Western Cape, Vredefort, Sasolburg, Kroonstad and Bethlehem in the Free State, 𝗏𝗏𝗏, and Orkney in the West, 𝗓𝗏𝗏 and Gauteng and 𝗓𝗏𝗏𝗏 in KwaZulu-Natal. Dan praat hy net so verder oor al die bekleierheid daar in hierdie Ethiopiese kerk. Maar hierdie het my bietjie, jy weet, laat wonder oor hierdie Ethiopiese kerk, want die Bybel praat daarvan en ek het 'n bietjie gaan oplees op web, wat sê hulle daar alles te. Het jy iets daar verder oor hulle? Ek het vir ons hierso 'n foto van 'n troue illustrasie wat nou wys hoe klomp bruide en bruidegomme besig is om feesviering te hê, en dit sê hierso mass wedding. Couples dressed in traditional attire danced during a mass wedding in Addis Ababa, Ethiopia yesterday. Hundreds of couples gathered in Ethiopia's capital to take part in a traditional mass wedding ceremony, the first such event in a decade. Interessant, soos hulle half massa huwelike. My vrou sou nie daarvan gehou het nie. In elk geval. Nou ja. Maar ek het toe gaan bietjie opkyk op die internet oor hierdie Ethiopian Church, en dit was my verskriklik interessant gewees. Dit was dan Wikipedia, kyk, Ethiopian Orthodox 𝗘𝗏𝗏𝗏 Church. En hier is nou, daar's 'n prent daar van die kathedraal in Addis Ababa, en dan is so nou 'n hele verslag oor hulle, maar is 'n paar paragrawe wat ek wil lees hierso, wat nogal interessant is, en ek het nie geweet nie, maar Martin Luther het na hulle verwys, en hulle gepraat, soos hulle 'n hele rol gespeel in kerkgeskiedenis. Nou sê hulle so in die begin, hulle sê, the Ethiopian Orthodox 𝗘𝗏𝗏𝗏 Church, dan is al die verskillende tale en name ensovoorts, is the largest of the Oriental Orthodox churches,
one of the few Christian churches in sub-Saharan Africa originating before European colonization of the continent. Soos voor al die kolonisasie was al reeds daar gewees. En hulle gaan voort na, dates back to before, to the acceptance of Christianity by the kingdom of Aksum in 3030. And it's between 36 and 51 million adherents in Ethiopia. And is a founding member of the World Council of Churches. So is 'n groot groep hier, né? The Ethiopian Orthodox 𝗘𝗏𝗏 Church is in communion with the other Oriental Orthodox churches, Eritrean, Coptic, Mankara, Armenian, Syriac, enzovoorts. The Ethiopian Orthodox 𝗘𝗏𝗏 Church has been administratively part of the Coptic Orthodox Church of Alexandria. Dit is nou aan Egypte, die Koptiese kerk. From the first half of the 4th century until 1959, when it was granted autocephaly with its own patriarch by Pope Cyril VI of Alexandria, Pope of the Coptic Orthodox Church. Baie interessant hierso. En so gaan hy aan, dan praat hy hierso oor die oorsprong van die kerk daar, hulle geskiedenis. Mense, kykers kan gerus hier gaan oplees daar. En dit praat hierso ook van die Bybel, hoe hulle dit verwys daar na die boek van Jesaja en the Queen of Ethiopia, the eunuch, hoe hy afgegaan het daar, en dan gaan het aanpraat oor die Middle Ages, en ook die Reformation en die Jesuite. Kyk hierso. Later Ignatius Loyola wished to take up the task of conversion, but was forbidden to do so. Hy wil al die Ethiopiërs nou gaan kersten en Roomse onderhande maak. Instead, the Pope sent out João Nunes Barreto as Patriarch of the East Indies, with André de Ovida as Bishop, and from Goa envoys to Ethiopia, followed by Ovidio himself to secure the king's adherence to Rome. After repeated failure, some measure of success was achieved under Emperor Susanos I, but not until 1624 did the emperor make formal submission to the Pope. Sunius made Roman Catholicism the official state religion, but was met with heavy resistance by subjects and by the authorities of the Ethiopian Orthodox Church, and eventually had to abdicate in 1632 in favor of his son, Vastilides, who promptly restored the Ethiopian Orthodox Church as the state religion. He then in 1633 expelled the Jesuits, and in 1665 Vastilides ordered all Jesuit books to be burnt. Soos hulle het opgestaan teen die Romeinse kerk. Dan gaan hy aan en hy praat oor die Reformation en oor Martin Luther, maar lees jy maar vir ons daar. Hy sê hierso. David Daniels has suggested that the Ethiopian Church has had a stronger impact on the Reformation than most scholars acknowledge. For Martin Luther, who spearheaded the Reformation, Daniels says the Ethiopian Church conferred legitimacy on Luther's emerging Protestant vision of a church outside the authority of the Roman Catholic papacy, as it was an ancient church with direct ties to the apostles. According to Daniels, Martin Luther saw that the Ethiopian Orthodox Church practiced elements of faith including communion under both kinds, vernacular scriptures, and married clergy, and these practices became customary in the Lutheran churches. The Ethiopian Church also rejected papal supremacy, purgatory, and indulgences, which the Lutherans disagreed with, and thus for Luther, the Ethiopian Church was the true forerunner of Protestantism. Luther believed that the Ethiopian Church kept true apostolic practices which the Lutherans would adopt through reading the scriptures. In 1534, a cleric of the Ethiopian Orthodox Church, Michael the deacon, met with Martin Luther and affirmed the Augsburg Confession, saying, "This is a good creed that is faith." In addition, Martin Luther stated that the Lutheran Mass agreed with that used by the Ethiopian Orthodox Church. As a result, Luther invited the Ethiopian Church and Michael to full fellowship. Ek het dit glad nie geweet nie. Ek het nie geweet daar was 'n kontak tussen Luther
en hierdie Ethiopian Church, dit is nou baie interessant, né? Ja. Ja, en terwyl ons op hy onderwerp is daar 'n ou berig wat geskryf is, of 'n stuk wat geskryf is, wat nou praat oor hierdie groep, die Ethiopiërs en die Christene daar, en die titel is The Abyssinian Coptic Christian Church. While the attention of mankind has been fixed on Abyssinia, a part of old Ethiopia, a series of illustrated articles entitled 𝗕𝗏𝗧 𝗔𝗕𝗦𝗔 Indomita by 𝗕𝗿𝗆𝗆 was published not long ago by Ahora, one of the leading daily papers of Madrid, Spain. In the edition of July 20, 1935, it is said that Thai Abyssinians do not eat swine's flesh, and in many parts of the country, people respect the festivity of the Sabbath. The well-known Jesuit daily El Debate of Madrid, in its extraordinary supplement for Sunday, September 15, 1935, published a lengthy article by Manuel Graya, a Roman Catholic writer, concerning the Coptic Church, in which he says of the Abyssinians, "With all this, they have preserved many of the practices of the primitive church, which we Catholics have abandoned. For example, abstinence from the flesh of strangled animals, immersion in baptism, the rest of the Sabbath, and the celebration of Agapai." Dis nou interessant, soos die Jesuite erken, dat hulle baie addisionele kerkgebruike ingebring en laat hierdie Abyssynse Ethiopiese kerk nog van daardie oorspronklike gebruike daar het, né? En hy bevestig ook hier dat hulle het afgewyk. Hy sê, we Catholics have abandoned. So hulle het afgewyk van die gebruike van die aanvanklike kerk. So. Maar hulle kan afwyk, maar volgens Katolieke het hulle gesag om af te wyk. Hulle kan afwyk en hulle tradisie tel. Terwyl protestante sê, nee, jy kan nie afwyk nie, jy kan nie op tradisie staat maak, jy moet teruggaan na die Bybel daar. Ja, dan gaan hy aan. Among the first gentle converts to Christianity was a man of Ethiopia. So wat ons daar so gelees het, wat die Bybel van praat, dan gaan ek na die volgende paragraaf. While little is known of the early history of the Christians in Ethiopia, we know that they held fellowship with the rest of the churches in the world for several centuries. As the break between the Eastern and Western churches came about on account of the pretensions of the Roman bishop, the Church of Ethiopia held with the Greeks and Armenians. Later in the Council of Chalcedon, 451 AD, the Coptic Church broke fellowship with the Greeks over the nature of Christ. After the 6th century, it disappears from the annals of the Europeans. Further said it, and Zozomen, another ecclesiastical writer, 400 to 460 AD, says literally, "Of course some indeed also on the Sabbath, likewise on the first day of the week, assemble, as in Constantinople and nearly everywhere, but in Rome and Alexandria no longer. But by the Egyptians in many cities and towns against the common consent, by all having been held toward Vespers on the Sabbath coming together. Having dined, they partake of the mysteries. When the plague of Mohammedanism swept over Africa, it failed to conquer Ethiopia because there were some who had the seal of God. Nevertheless, the Muslim scimitar formed a wall between Ethiopia and Europe for centuries, while Western Christianity was experiencing the nightmare of the Dark Ages. Encompassed on all sides by the enemies of their religion, the Ethiopians slept near 1,000 years, forgetful of the world by whom they were forgotten. So die moslims wou hulle gaan oorreed van hulle godsdiens, en toe hulle nou sterk staan, toe is dit voordelig vir hulle eintlik, want toe vorm die moslems 'n muur wat hulle beskerm teen die katolieke wat nou Christene vermoor het ensovoorts in die donker eeue. Soos hulle het nooit 'n donker eeue gehad soos Europa nie. Daar praat jy interessant van the primitive church, nee, die oorspronklike kerk, wat so oorspronklike leer was daar. Baie interessant, ja.
Dan gaan hy aan hierso. Dit sê, the existence of the Ethiopian church became known in the 15th century to Portuguese traders who traveled to the East Indies by way of the Red Sea. And in 1439 AD, the news reached the ears of Pope Eugene IV. Gevaarlike ding, die dinge moenie die paus se ore bereik nie, jy het baie keer probleme. From the traders, the emperor of Ethiopia learned of the existence of European Christianity. Hy het ook kontak verloor in Abyssinia, Ethiopië, met Europa. And did not hesitate to communicate thereupon with the nations of Europe. The Bishop of Rome looked upon Ethiopia with a longing eye for bringing it under his spiritual control. Ja, Rome wil mos 'n vinger orals in en alles beheer daar. And the king of Portugal, interested by exaggerated tales of Ethiopian wealth, manifested a similar desire. Legations were later sent back and forth between the two countries. In 1520, Don Manuel, king of Portugal, sent 𝗘𝗙𝗪 as the ambassador to Ethiopia, and Francisco Alvarez, the king's chaplain, accompanied him in behalf of the Roman Church. This priest's report of the situation in Ethiopia was made up in the form of a history of that people. Although he does not hesitate to write that he wished that the Church of Ethiopia may unite in true conformity with with that of Rome, he was careful not to reveal his purposes to the Ethiopians then. Het 'n agenda gehad. Ja, natuurlijk. Katholieke kerk het altyd 'n agenda. Rome het altyd 'n agenda. So, verder sê dit hierso. Alvarez says repeatedly that their company was obliged on the weekends to spend 2 days of rest because the people observed both the Sabbath and the Sunday. Regardless of the solemnity of the fast, they would never fast on a Sabbath day, but the communion and baptismal services for the people were held on both the Sabbath and the Sunday. While they spent the weekend at one place, they visited the monastery called Paraclete, of which he says, after we had seen it all, the monks were much embarrassed because it was the Sabbath and they could not prepare us something to eat. So they asked us to pardon them, for they could only give us of what they had in the house. A legate was sent in 1534 from Ethiopia to Portugal for aid against the Muslims, and the Portuguese king immediately sent 450 soldiers who rendered effective aid to the Ethiopians. John Bermudez, a priest who accompanied the expedition, has left an account of this in Portuguese. Dit is nogal interessant. Al hierdie geskiedenis, 'n mens weet dit nie, jy moet gaan oplees daar, nie? Ai. Ek lees vir ons die laaste deel hierso wat kommentaar is van een van die katholieke skrywers, en hy sê hierso, until now, they do not wish to receive our doctrine, nor the faith of Rome. Therefore we define and declare that of the people of Ethiopia in common, the great and the small, and the learned and others of the people, Abyssinians, do not wish to obey the Holy Church of Rome. So sal dit nooit onder Rome geval nie, daar was nooit 'n hervorming gewees nie, wandel nie onder die dwaalleer, die dwaaldruk van Rome, al nooit daaronder gelei nie. Baie interessant. Maar dit was omtrent 500 jaar terug geskryf, hierdie kommentaar van hierdie katholieke skrywer, so ek dink intussen het daar al bietjie probleme opgekom, dis die ding. Jy verwys nou daarna, kyk hierso, ek wil hierdie een paragraafie lees uit die vorige artikel, dit praat hierso van 𝗘𝗙𝗪 𝗔𝐿𝐼, nee, die een Koptiese priester, die een hoof, Basilius died in 1970 and was succeeded that year by 𝗕𝗿𝗪𝗪. With the fall of Emperor 𝗘𝗪 𝗔𝐿𝐼 in 1974, daar's baie mense gehoor wat nog 𝗘𝗪 𝗔𝐿𝐼 sal onthou. Ek onthou hierdie baie goed, nee. The Ethiopian Orthodox 𝗕𝗿𝗪𝗪 Church was disestablished as the state church. The new Marxist government began nationalizing property, including land owned by the church. 𝗕𝗿𝗪𝗪 was arrested in 1976 by the Marxist Derg military junta and secretly executed in 1979. Doodgemaak. Ja.
En nou is die kommuniste half weg, daar was bakleierein en Eritrea gestig, uiters komplekse dinge daar, maar ek wil vir kykers aanmoedig, dit is baie interessant, lees bietjie ook hier van die ortodokse kerk en die Ethiopiese kerk, die primitive godliness wat nog vasgehou aan Bybelse beginsels daar en nie deur Rome daar so beïnvloed was. Dit was nou baie interessant. Jong, ons sal moet eindig. Ons tyd is al reeds klaar al. De kykers, ons sê baie dankie, ons sien die volgende week weer. Kykers, baie dankie dat julle ingeskakel het. Dit was verskriklik lekker om weer te kon gesels oor die koerante. Ons sien uit om julle volgende week weer te sien. Baie dankie.